Hallo en weer eens welkom hier so by ons Herdenkingtyd saam. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ons is besig om te kyk na Spreuke en die wysheid wat ons uit die tyd kan leer en in ons lewens toepas. Ons trek vandag by Spreuke 20 vers 9 en hoor wat sê. Hy sê, wie kan sê, ek is rein, ek is onskuldig, sonder sonde. Nou die realiteit van mens wees is natuurlik dat elkeen van ons maak foute. Ons het foute, ons het sondes, ons het dinge waarmee ons sukkel. En ek dink baie keer hardloop ons weg van daai realiteit. Ek dink ons is nie baie geneig om na onsself in die spieël te wil kyk en te sê, ja, jy weet waarmee jy sukkel nie. Ons hardloop baie keer weg, maar die realiteit is, ons het foute, mense. Ons het sondes, ons het dinge waarmee ons sukkel. En vir daai rede hoef ons nie hartseer te wees nie. Ons hoef nie in 'n hoek te gaan sit en onsself jammer kry nie. Want die groot rede hoekom is, ons het 'n redder, Jesus. Jesus het juis gekom vir mense soos ek en jy wat sukkel, wat foute het, wat sonde het. En soos hierdie skrifgedeelte, wie van ons kan regtig waar sê ons is rein en sonder sonde? Nie een van ons nie. Dis juis hoekom ons 'n redder nodig het. Jesus, toe hy op aarde was, het juis gesê, hy het gekom vir die wat stik, hy het gekom vir die wat 'n dokter nodig het. En hy is die dokter, hy is die redder. En hy het gekom om my en jou te red. So ek dink die groot vraag natuurlik vir my en jou is natuurlik, het ek en jou al vrede gemaak met die feit dat ons mens is? Het ons al vrede gemaak met die feit dat ons foute het? Want sodoende kan ons eers Jesus aanvaar as ons redder. Want hy moet ons red, hy moet ons help en in hom is ons goed genoeg. En in 'n verhouding met hom sal ons vrede kan vind in ons identiteit. So daar waar jy is, het jy regtig waar al Jesus ontmoet? Het jy hom al regtig gevind? En besef jy dat, maak jy saak al jou sondes en foute wat jy het nie. Hy het jou lief en hy het jou reeds vergewe. Mag jy vandag hierdie liefde van Jesus weer net besef, dat maak jy saak wie jy is en hoeveel sondes jy het nie. Hy is daar vir jou, hy het jou lief en hy het juist gesterf aan 'n kruis vir jou. Kom ons bid hierdie saam. Here, dankie dat U 'n God van liefde is. Here, dat U 'n God is wat omgee oor elke liewe mens op aarde. En het juist gekom om elke liewe mens te kom red. Het gekom om elke mens lief te hê en deur die kruis wil ons vir U kom dankie sê. Dankie vir die kruis, Here. Dankie vir die bloed wat gevloei het van Jesus. En dankie dat ons sodoende kan weet, Here, dat U is ons redder, U is ons God, U is ons Pa. En Here, ek bid vir elkeen wat dalk nou sit en luister, wat dalk vol van sonde is en foute is, Here, dat U hulle sal vergewe, dat U hulle sal genees en Here, dat U 'n verhouding met hulle sal tree en dat hulle elke dag sal vashou aan U liefde en U genade. Want is net deur dit dat ons kan lewe en bestaan elke dag. Dankie vir dit, Here, en ons bid dit net in Jesus naam. Amen en amen. Mag jy vandag Jesus se liefde beleef oral waar jy gaan. Onthou ook asseblief om môre in te skakel by al ons eredienste, natuurlik op al ons sosiale media forums en ook SABC2. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Tot ons jou weer sien. Goed gaan. Lekker dag.